Hallo julle, ons is vandaag hier, so is middel mei maand. Het is een lekker koel ochtend bij Vosrijk Fishing Adventures. Ons het Henning hier, so Jack hier, so Henning, dankie voor die geleentheid wat ons het vandaag hier. So. Ons is baie opgewonden. Ons het een paar nieuwe producten hier waarna ons gaan kijken. Ons het die mannen van Legends Pro Angling ook. Christian en Romano weer hier, so Benny, een van die borghengelaars. Ons gaan een lekker social dag hê. Ons is baie opgewonden, die rivier lyk mooi. Jack, wat sê van ons producten hier vandaag? Goedemorgen julle. Ja, kijk, dit is een fantastische wintersochtend. Ek dink ons het gekyk na 1 graad het ons hier afreis, so die winter is hier so. Nee, die winter is hier so. So ja, ons is nog opgewonden, ons het baie van die dippies wat ons binnenkort op die mark gaan vrystel hier vandag om te toets. So, Henning, ja, weer eens van my kant af, baie dankie. Ek het nou al die voorreg gehad om hier te mag gehengel het. Fantastisch, hierdie waters het mooi vis. Specifiek maries, hierdie water het regtig mooi maries. So ons gaan kyk of ons hulle vandag kan uitoorlê. Van die producten wat ons bietjie wil lig opskyn, is Plan B floaties. Ons het die FX Gold, dan het ons iSpy en dan een baie, baie lekker lootie. So, Henning? Kom ons kyk bietjie. Ons sê baie welkom hier, so baie dankie vir julle ook wat hier is. Dankie dat julle aan my winterprogram ook deelneem. So, om eerlijk te wees, Big Daddy Dwight, baie van het al gehoor, ek het nog nooit eers gehengel nie. So, vandag is my eerste, so kom ons kyk wat gebeur en goed is. Nou, hierdie Plan B, ek het hom nou ook vanaf gereik. Dis, ek weet nie, dis ring wat gaan werk, ek is doodseker af van, hy is mooi gekoud en goed is, het een lekker reek ook en goed, so, waar het is, gaan ons nou eerst maar toets, en kyk wat hy doen en goed, is dan vir ons. Dan die FX Gold, wat ek ook gekyk het, lekker reek wat hy het, hy het so'n mooi, gouwe, koud teens as hy opsit en goed is, so, we going for gold, sê hulle, so, ons gaan hom vat. Laat ons kyk hoe goed is. Lootie, ook een lekker sterk geer en goed wat hy het. Lekker dik ook, so hy gaan mooi op die bal vastklou en goed is. Die Maries en die Varevier is baie, baie lief vir hulle. En dan die iSpy en goed is, ja, dit is ook die reke, mense, julle moet het ruik en goed. Die dikte van die dips, alles is mooi. Ek kan nie wag om met die hengel en goeders nie. Ek kan nie wag om maries en karpe te trek op hier. Ons gaan karpe kry vandag. Ons gaan maries kry vandag en goeders. Jack, soos jy sê, was al hier gewees. Jy weet wat sy monster maries kom hier uit. En dan ook dalke barber. Definitief grootbeggeeletjies gaan ons kry. Mense wat my ken, ek is mal oor maries, so as ek moet kies tussen maries en karp, steken ek altyd maries, so ek is baie lief hulle, so julle kan die karpe vang, ek sal die maries vang, as hy goeders doen. Ek sien die mooie emmerkies wat hier uitgepak is en goeders, so hoe werd die emmers, is dit koop die emmers so, of het julle maar net vir vandag het gepak? Nee, dit is maar net vir vandag so, ons het gedink om vandag, jy weet, true to die brand te hou, ons gaan elke keer emmerkie kry, daar binnen is die dips wat jy vir die dag gebruik, so dit is half maal, kom ons noem het maar bucket challenge, so jy krij een emmer en dis waarmee jy vandag die vis moet uitdoorlê. Ek kan nie waag nie. Daar is hy. Wat ons vandag gaan doen is op hierdie linkerkantse stokkie van my, ja, so geel bos aan die oorkant, ek gaan so net links van hom hengel. Natuurlijk lemmetjies voer, baie baie beindruk met die voer die is daar. Ons het ook gehoor hulle die machine oorgedoen wat die snijwerk doen, die geheim van lemmetjies voer is, het word gerol, dan word het gesny met lemme. So, dit is waar die woord lemmetjies vandaan kom. Maar is binnen 45 sekondes is hy reg om te gebruik, as hier die instructies volg aan die achterkant. So ja, kom ons kyk wat hierdie dag oplever. Ek gaan op hierdie stok gaan ek definitief hengel die nieuwe product Plan B. Wat ons oor gepraat is van die begin af. So, 1 Plan B float. Ek gaan net so hengel en dan gaan ek net een deegie op die boonste hoek sit. Die deegie het die naam gekry, Steady Stampie deegie. Hy is natuurlijk wit, maar ek gedink vir die Valrivier gaan ek vir hom so klein bykie tatrazeen insit. Nou wat binnen die Steady Stampie deegie is, gaan ek nie nou bekend maak nie. Dit is een deegie wat ons baie goed net doen op die
Romania, so die Team Classics. So, nou vir eers gaan ons dit nou as Steries dan bied gee, ons sal miskien later sal ons vir julle sê precies wat dit is. Op die bol vandag gaan ek hengel hot honey. En dan het ons gehoor by Henning Lotie is en moet in hierdie water. So hot honey en Lotie. Daarby. Ons kryp in die water. This is an awesome, awesome muddy, one of the biggest I've caught. We're going to weigh it and see what it weighs. We caught it on the Plan Beer float. What an awesome day. It was a team effort. I caught it on Jock's stick while he was busy with the video. So no, what a nice day. Let's catch the bigger one. Een baie goeie reelrun gehad. Ek hoop dit is die karpie waarna ek wag. Net so 'n bietjie inbeweeg, laat ek kyk of ek hom kan weghou van die ander manne se lyne. Hierdie was garlic mieliepit. En ek hoop dit is 'n karp, maar hy boks bietjie. Hy boks soos daai groot modderbek van Raimano. Daar reelrun hy. Ek het trol nou maar net terug. Dankie Jock. Baie, baie mooi. Wat vir my besonder is precies wat ek geteken het. Ja, jy het gesê gaan 'n karp vang en kyk hierdie prachtige karp. Well done. Awesome. Ek dink nou net 'n lekker karpie gevang, 3.6 kg. Ek het specifiek geteken vir karp. Ek het 'n garlic mieliepit van Big Daddy Bites. Daar hardloop nog 'n stokkie visse raak besig. Sien julle later. Nog een mooi muddy, vis lyk baie gezond, gevang op een yellow plain floatie met ice pie op die bol en een klein druppelkie van ebony. Lieflike dag op die water. Weer een muddy uit, die pier mask. En die bright mask maar nie so goed as die floaties het ons opgesit het. Boonste en onderste hoek. En daar sal sy weer diep gegaan vir hom, so ek nie naby gehengel nie. Ons omtrent so 80 meter het ons omgekry het. Ek het so klein bietjie wegbeweeg van floaties af. Ek het net deegies begin hengel en die vis het stil geraak. En ek moet sê ek het die bol gevlat met Big Daddy Bites se sweet corn. En een klein bietjie van hulle Neverbean oorgesit. En ek dink hierdie was, wat, trend seker 15 minute. So ek dink jy is te sleg nie. Voel definitief wees soos 'n marie. Sy goeie skep vermoe van ry.
Dat is hy, weer eens Vosruit Maries, dat is omtrent net die wat die hierdie mooie Maries kry. Ek weet nie of die kameraman kan inzoom nie, maar kyk net die lippe. Het is een besonderse mooie vis, baie mooi gezond. En weer eens die sweet corn, oor die bal geflat en dan so klein bietjie van Neverbean van Big Daddy Bites. Twee deegies achter in die stroom gesit, fantastisch. En ek moet sê die textuur is rarig baie nice van die lemmekie voer. Het is die eerste keer wat ek met die lemmekie voer hengel en ek moet rarig sê, het is een baie mooi voer. En dan ek het besluit, ek gaan boe en onder gaan ek met mieliepitte hengel. En ek gaan gebruik maak van die Spirits Mielie. Ek sal vir julle wys hoe hengel ek mielie in die valrivier. Ek gaan hom gou-gou so deurraak. En dan sal julle sien wat ek doen is, ek knip die mielie. Ek knip hierdie lang gedeelte, knip ek af van die mielie. En die rede hoekom ek dit doen is, want die mielies, terwijl hulle in die borrel staan, trek hulle die geer in. So as jy hom so afgesny het, dan laat hy so 'n bietjie extra geer vry. En ek druk hom terug in die bol, onder dat mielies en goed is in die voer is. Nou boe het ek nou klare mielie gehak. Dit is net 'n gewone plain mielie. En as jy sien, daar druk ek al twee my mielies terug in die voer. En dan gaan ek gebruik maak van die banana twist. Ek gaan hom soms op daar so oor die mielie vir my gooi. En dan gaan ek gebruik maak van die Statifit Special. Nou ek gaan die Statifit gaan ek soms so bo oor die banana twist gooi. En ja, daar is my bite presentation op my dieper stok. Karp gevang op Bright Mask Floaty en die mask op die bol. Rarig mooi karp, bietjie gesukkel met die kleintjies, maar lyk my die oom karp sal hulle begin om nou uit te kom. Hallo julle, ons visstokke is lekker in die water. Ons wil julle gauw bietjie demonstrasie doen en wys hoe lyk van ons nuwe produkte. Hier is ons FX Gold en ons Duivels Drag Plus. Kan baie mooi sien hoe gloei hy. Hierdie is 'n toetsproduk. Ons noem dit 'n Dragonfly, is 'n super bleeding float. Ons gaan hom nou demonstreer. Jack, wat is daar aan jou kant? Ok, aan my kant het ons die Oozer floats, dis die Plan B floats. Ons het al so 'n bietjie sukses op hom gehad. En dan het ons ook die shaker poeier. Ons gaan hulle nou wys met 'n stroppie presies hoe hy maak. Partykeer is dit nodig om baie fyn te hengel en 'n deegie kan jy nie so fyn opsit nie. En dis ideaal waar hierdie poeiertjie inkom. So ja, kom ons kyk hierso na die Oozer float. Ons gaan net eenetjie ingooi dat jy net 'n idee kry wat maak hy. En ja, ek is nogal opgewonde oor hierdie ouetjie. En wat interessant is, ons noem dit 'n super bleeder, hy bloei in 3 verskillende kleure, groen, rooi en oranje. En jy kan sien hy verkleur die boonste vlak en jy het die bloei effek wat afsak. Yes. Dis 'n groot profiel in die water eintlik. En dit bly onder by jou aas, dis wat jy wil hê. Yes. Dit bly daar onder lê. So terwyl daai bloei gaan ek gou-gou vir ons die shakertjie wys. So hier is 'n klein rietvleis droppie gly, rietvleis. So wat hou doen? Jy maak jou hoekie lekker nat. Dan sit jy hom in die poeiertjie.
En dan gee hom net so paar tellinkies kans. En jy kan ook besluit hoe dik jy hom wil opsit. So, sodra hy droog is, dan sit jy hom maar weer in. En so begin jy jou leiers bou. Jy kan besluit hoe dik jy hom wil hê. En hy bly dun en hy volg die shape van jou hoek. Hy volg die shape van jou hoek. So jy kan besluit, wil jy net die steeltjie koud, wil jy net die punt van jou hoekie koud. Maar daar is hy, so dit was nou basis een paar tellings. Daar kan die mense sien hoe vinnig vorm hy die hekie. So ouens wat tempo hengel, dis ideaal vir kompeterende hengel. Jy weet baie keer sy stropje nog nat as jy hom net die vis afgehaal het. Die vat hy nat hoekie, sit hom net so in hy poeertjie. Hy vorm in 'n paar tellings 'n deegie en that's it. En jy het nie gesukkel met deeg op jou hande niks. Baie keer as jou hande nat is, kry jy nie jou deegie lekker gerol nie en ja, jy, as jy moet fyn hengel, dis ideaal. Awesome. Hi Jacques, ek sien hierso het ons 'n paar sakke lemmetjies voer. Baie excited oor dit. Ons gebruik dit nou. Dit bind mooi, dit blus mooi. Jy weet, vertel ons 'n bietjie meer van die voer self. Wat maak hom anders en hoe hou hom se aanmaak, jy weet. Right. Lemmetjies voer is 'n unieke voer wat basies gedroog word. Hy word gerol en dan word hy gesny en dis waar die naam lemmetjies vandaan kom. As jy hier kan kyk, ek dink die kamera sal hom kan optel. Dis wat hom uniek maak. Hy absorbeer verskriklik baie vinnig die water. En dis hoekom hy gebruik min water, so hy blus ook vinnig sodra hy in die water val. Okay. Dan absorbeer hy die res van die water en hy basies separate van jou sinker af. En agterop elke sak is die instruksies. As jy die sak koop, lees my instruksies as dit die eerste keer is wat jy hom gebruik. Maar teoreties sê hulle vir ons moet 1 water en 3 voer gebruik. Okay. So ons gaan 1 water insit. En dan gaan ons 3 koppies. 3 voer, maar die instructie sê 1 voer, 1 water, dan meng jy hom deur. Okay. Tot alles mooi nat is, dan sit jy die tweede een in. En dan sodra alles mooi nat is, die derde een. Daar is hy. Okay. En wat uniek is van hierdie voer is, ons claim dat hy 45 sekondes vat van dat jy hom aangemaak het tot waar jy hom kan fisies vat in 'n bol druk en op 'n sinker of 'n springkie sit en dan begin hengel. So kom ons meng hom deur. Right, alles is mooi nat. Ek het basies die stopwatchie, so ek gaan hom nou begin. Begin hom. Daar's hy. Ry. 45 sekondes. Okay. Sê vir ons wat maak hy? Is ongelooflik sag. Is baie baie lekker. Dit is mooi, dit is makkelijk om te vorm. Jy weet, jy het die goeie popcorn mieliereek. Dit is iets wat visse love. Ek gaan, miskien as jy hom so vir my net, daar kom net daarboe. En daar is hy, een voerbal, opgesit op die lijn, 45 seconds. Ongelooflik, het bind mooi. Ons gaan nou toets of hy een bietjie kan blus. Jy weet, so, Jacques gaan ons nou wys. Ek het nog een bol gerooi so. Dit is die bolletjie, kom ons kyk hoe blus hy. Ons vermoed hy blus baie vinnig, want hy het so min water in die saamstellingsproses, dat sy draai die water tref, absorbeer hy die rest van die water en hy maak blus. Hier een mooi Marie op die wal. Hy het hom gekry op peer mask, dip op die voerbal, saam met die bright mask, floaties op elke hoek. Net dit, sonder deegie, sonder niks, net daar opgesit.
Hallo julle, so gebeur het, hierdie manne is razend honger. Ons het besluit, terwijl die vis nou maar bezig is, hulle is op die stokke, gaan ons begin in een kos aan mekaar slaan. Ons het twee hoenderkies hierso. Wat mij nogal interesseer, Jacques, wat jy hierso het, is hierdie boutsaagsels. Dit is hikkeri hout, ons gaan een bietjie die hoenderkies gaan ons vandag met hikkeri rook. So het gaan een redelike vinnige rook wees, het gaan een hoë temperatuur rook. Wees omrede hierdie hoenderkies bietjie klein is, so ons gaat vir hulle een Portugese een, een bietjie peri-peri-rugge een maak. En die ander een bietjie meer na jou woestersausie en jou lemon pepper se kant toe gaan ons neig op hulle. Okay, met die speserye, verskillende speserye. Dis hy, dis hy. En dan nou natuurlik ou se lemonsappietjie in die cavity net om hom aan die binnekant mooi te hou. Ek gaan hom eers gou aan die binnekant net 'n bietjie lemonetjie gee. Ook baie belangrik as jy so 'n hoendertjie doen, probeer maar die vel heel hou. Die vel is maar daar wat die vleis beskerm. So, ons begin met die Portugese enetjie, hy is die spice enetjie, peri peri, ja. Ons doen hierdie ookie met hom. Jy voel ons daar ingooi? Yes. Nee, hy is perfect. Aan al die kante kom. Ja, aan die binnenkant is het net, basis jou been. Jou klein vliesje wat aan die binnenkant is, so jou spices trek vinnig in. Ek gebruik maar een spray en koekie, jy kan een oliekie gebruik, jy kan een bietjie mosterd gebruik, enig ietsie, net om die spisserij te laat vastkleef aan die buitenkant. Soos wat hy op die rotisserie draai, laat hy nie afhaal. Okay. Gooi, gooi hom boorans, dan sal ek hom en vryf jou vies kam te wees met hom. Stamp so. Dan een goeie tip wat ek julle kan gee op een vlerkie. Vlerkie is geneig om te brand. Omdat hy so dun is, min vleis op het, vat die vlerkie, buig hom achter oor homself. Daar so. En daar so. Nou haal hy een bietjie uit die directe hitte uit. Ok, volgende enetjie. Yes, kom ons plooi. Die lekker ding van hoender is, die twee boukies kan interlok. So dan gaan het nie veroorzaak laat een... Help om hou een bykie stabiel. Een onnodig draai nie, ja. Nou moet hy ook net een ding onthou op jou spitbraai, soos wat hy nou in jou bak gaan le. Hier waar hy in die motor indruk, dat hy nie te teenaan is nie. So, maak altijd seker, jy kan verstellings doen as jy wil, voordat jy hom opzit, want anders te raak hy so warm, dat jy hom nie kan loskry nie. Allee! Dit lyk besonder. Ons vat hom braaier toe. Jacques, wat soort saagsels is dit hierdie? Dit is hikkeri, hikkeri hout. Ek was net wacht, is die waiting guy. Ok. Ek hoop die manne is honger. Julle, hier is lekker op een Gumtree Milliput, nogal verbasend. Hierdie is my personal best, nog nie eers geweeg nie, ons gaan hem nou inweeg en vir julle die gewicht deurgee. Maar wat een besonderse vis, so in die middag wat het begin warm raak het, hier is eindelijk in die middel winter. Maar, awesome. Wat vis hier? Roek my die tweede bak? Awesome! 1.375! Well done! So ons kry hom veilig in die water. Die hoenderkie is amper op die punt wat hy gaar is. Hy draai daar lekker op die Weber op die motorkie. Ons het begin en hier so groente soesatie gebouwd. Lekker, hoe begin jy om, Jacques? Jy sê, jy begin om met die eikie. Met die eikie. Weet jy eindelijk wat belangrijk is om die stokkies eerst in water te laat leggen? Want die stokkies wat al vier terug in die water gesit, dit help my maar vir as jy hem op die kool sit, laat hy nie onmiddellik aan die brand slaan nie. So, hy stoom basis maar voor het aan die brand slaan. En dit gee jy genoeg tyd om die groentiekie gaar te kry. So, soak hom een bykie in water en ja, dan weet jy jou stokkie gaan nie brand nie.
So, wat ik maar gewoonlijk doen is, ik begin met de eikie op die een punt en ik sluit hem af met de eikie, want de eikie is redelijk ferm. En je zit hem rondekant daar. Rondekant buiten, laat je weer plat. Yes, dat maakt zin. Ik het voor die volgende ene kie. So, is hier bezig met die ene. Great, gaan aan, maak je ene kie. Gooi. So ja, die opties is daar, je kan hem maar besluiten wat je van nou en opzet. Maar ik denk van nou voor eerst zit ons maar op soos wat ons aangaan. Right, ons is op die punt gekomen waar ons gaan kijken of hier die hoenderkie gaar is. Ik moet zeggen, mijn verwachting is baie hoog. Ik denk hij rook het mooi op die buitenkant vastgekleef. Die verwachting is een lekker bruin buitenkant, so kom ons kijken hoe lyk hy. Wat ons wil doen, 75 graden in die dikste deel is gewoonlik die borstdeel van die hoender. So kom ons kijken wat is hy hierso. Ek moet sê, het lyk baie baie lekker. Ik sal die kijkers ook aanraai, invest maar een beetje geld in een thermometer. Hierin is een baie goedkoop eniekie. Ek kry hulle van R100 af op na R2,500 toe. Die een wat ek by die huis gebruik is nou 2 probes dat jy jou duim temperatuur mee dophou, jou vuis temperatuur. So, invest maar een beetje in dit, dan weet jy, op 75 graden op een hoender, hy kan nie droog wees nie. So kom ons kyk, hy is amper op sy temperatuur. Ek gaan hom net hul doen vir die camera wys. Hy is precies 75. Hey, daar is hy jylle. Hoenderkies is reg, al twee is op temperatuur. En dit het vir ons die sousaties gedoen. Jy sien my maar, dit lyk baie lekker. Ek dink jy, ons gaan lekker hier aan. Ou moet ook so nou en dan een bietjie groente eet. Ek weet, ons het klaar groente hierso, maar jou manne sal altyd sê, hoender is groente, maar weet dat is eindelijk een baie lekker balans van die eete hierso. So, daar is reg. Hier gaan ons dit gewinnig opsny en ja, dan kan ons begin eet. Dus jy is jonger. Baie, en weet wat my nogal tref is, weet jy hoe gelukkig aan die vrouwens wees, hulle het al vroeg gezond eet. Precies, dankie water, precies. Mijn maat. Daar is hy. Meneere, dankie, kom ons snijgen hier die hoenderkies op. Die mooie karpen net uitgetrek, baie lekker hier so by Vosride. Ek het dit met die Devil's Drag Plus fluitie gevang op die eenhoek. En ek het op die bol die Perky Pineapple gesit. En what a lovely day, wat een mooi vis. As jy hom so van vooraf kyk, kyk hoe mooi sy mond. Jy weet, die vis is gezond en dit is een lekker fight in die rivier. Daar zijn mensen, die dag het amper op einde gekom. Ek dink het was eindelijk een regtige, baie lekker winterdag geweest. Ons een beetje gesukkel om die vis aan die gang te krijgen, maar toe hulle eerst aan die gang kom, toe kry ons een beetje tempo op dit. Ek het gauw vandag vir julle verduidelik waarom ek gevang het vandag. Twee van my topkombos, ons het gesien, die paar mooie karpe uitgekom, toe swaai ek my een stok dominant milies. Ek het gehengel spritz milies op die een hoek, en dan op die ander hoek het ek hier die gantry putte opgesit. Die mieliebom het ek gevlat met hierdie banana twist en hierdie special statuverts. Dit het vir my die werk gedoen. En daar gaan nog jyne. Dit het vir my die werk gedoen vir my bietjie groter maries. Dit is snaaks, die maries het die mielies verkies vandag. Op die ander stok het ek karpie gekry en ek het twee maries gekry redelijk vinnig na mekaar op Neverbean. Dit is een baie lekker soedippie, saam met sweetcorn. Jy kan sien hoe leeg is hy sweetcorn gehengel vandag. Dan die nieuwe product wat op die markt gaan kom, Plan B Floats. Ek het regtig baie goed gedoen met dit en ek het 'n deegie saam met hom gehengel. En dit is wat my vis die meeste uitgebring het vandag. Lekker dag se hengel hier by Vosride. Dit was overal maar 'n tawwe dag gewees, ons moes maar 'n bietjie werk vir die vis. Ek het vandag gebruik gemaakt van Big Daddy Bites producte. Ek het eerste keer wat ek met hierdie voer gefish het vandag en ek moet rarig sê dat ek is rarig impressed met die manier hoe hierdie voer, hoe vinnig hierdie voer blus in die water en die tekstuur ook. Ek dink het sal vir jou lekker bodem, lekker voer bodempie maak waar ook al jy sal hengel. Ek het hele paar geel visies gevang, ek het barber gevang en ek het 'n baie mooie karp gevang en dippies wat ek gebruik het vandag was die Budana Twist, dan die Statuverts Special en dan die mooie karp het ek gevang op hierdie Pure Musk en die Bright Musk, floutie.
En dan wat ik ook gebruik het was die Bandspice Serie 2 Float met die Turbo TCP. Dus de andere man ook al gezegd, het was koudvolgen geweest, het het geknijp. Ons bijtempo was baie starig geweest, maar wanneer die vis wel uitgekomen het, was het kwaliteit vis. Daar klom kleine geelietjes uitgekomen. Maar soos normaal werd die mooi marries, karp of twee wat mooi was. Nou, ek self ook, vandaag de eerste keer wat ik met Big Daddy Bites enigszins gevang het of in mijn handen gehad, ek het al winkel raken destijds gezien. Maar ja, ik heb die voorraad gehad om die man te gehad het bij mij vandaag. So, mijn gunsteling combinaties wat ik altijd gooi, is altijd een pijnappel met een bandspice of een pijnappel met een parabij, nalkie geer, jou pisang stattevers geer, window green, maasgeer en goed. So, hier op mijn viskas is dit wat vandaag voor mij gewerkt het. As ons aan die ene kant kan begin, is die Perky Pineapple saam met die Ice Pie wat ek dan een FX Gold Float boop gehad het en dan die Garlic Float onder. Dit het vir my vis uitgebring. Dan ene keer was die Skoon Mask, die Pure Mask soos hulle hom noem, en die Bright Mask Float die goed is lekker marries gekry op hulle. Dan die Pisang ook. Ek het vanoggend het ek die Banana Twist samen met die Stattevers gehengels. Ek het eerst die banana twist opgegooi en toe die Stattevers. Nou het ek vanmiddag gesien, ek moest eerst die Stattevers opzet en dan die banana twist, dan het het vir my weer lekker rand gehad. Paar visse afgekom, maar dat is maar deel van die visvangen goed. So, voer self, baie lekker, baie vinnig wat hy aan is. Maak een lekker meer om, blis vinnig in die water, maar dat is wat jy wil hee op die einde van die dag. So, van my kant af, as Vosraad, wil ek net sê, baie dankie aan Big Daddy Bites dat hulle vandag hier was, die geleentheid gegee om die goed te hengel. Ons gaan het definitief weer doen. So ja, mense kyk uit vir die produk. Asse julle, so kom ons aan die einde van 'n baie lekker dag. Yes, ons was besig. Dit was nogal 'n mengelmoes van weer geweest. Dit was vanmôre ijskoud en so het die dag net warmer geword en die vis het geloop. Ek wil baie dankie sê Henning dat ons hier op jou plek kon vang het, Vosraad. Dit is 'n besonderse plek. Hierdie plek is skoon, geriewe is awesome. Dit is hierdie waterfront is vir my besonder om by te vang. Ons gaan verseker weer hierna toe kom. Dankie aan die ouens van Legends Pro Angling. Remano, Christian, Benny. Dit was baie lekker geweest. Ek hoop julle het dit geniet. Baie. Van my kant ook af, as Vosraad sê ook baie dankie Big Daddy Bites vir julle wat hier was. Die geleentheid dat julle ook my kom join het vir my winterhengel. Ons gaan definitief 'n second run ook doen. So as julle reg is en Legends julle ook. Baie dankie. Baie dankie. Hou my blok dop. Julle gaan 'n surprise daar kry goeters, want ja, is goed wat julle gaan moet doen om te sien wat ons gedoen het vandag. Dankie julle. Nee, baie dankie. Definitief. En kyk, van my kant af, weer eens vir almal baie dankie dat julle hier was. Was eindelijk een baie lekker dag geweest. Big Daddy's en Big Fisheries gaan juni maand op die rakke verskyn, so hou asseblief die rakke dop. En glo my mense, julle gaan nie fout maak om hierdie produkte te hengel nie. Ons wil asseblief julle in die publiek vra, die kykers, gaan share asseblief hierdie video's, gaan like die pages en vertel vir ons, word of mouse is die beste advertensie. Dan ook aan die Legends, hulle het besluit, die Legends span het besluit, hulle gaan aan boord kom op die sponsorship op die video's. So hoe meer mense julle vir ons kan kry om die page te like, hoe meer video's gaan ons op die einde van die dag kan doen vir julle. So van ons kant af, Legends Pro Angling, baie dankie vir die borg of vir die geleentheid dat julle vir ons die DVD's kan maak werk.